Oud-president Nelson Mandela is presies 'n jaar gelede in die ouderdom van 95 oorlede. Ter herdenking hiervan open twee uiteenlopende uitstallings vandag wat albei uit items bestaan wat sedert sy afsterwe geskep of geskryf is. 'n Boodskap vol spelfoute in koukiepen en 'n brief op 'n amptelike briefhoof wat deur koningin Elizabeth onderteken is, maak deel uit van die uitstalling In Tribute to Nelson Mandela wat vandag by die Nelson Mandela Stichting in Johannesburg open. Kort na die nuus van die staatsman se dood bekend gemaak is, het die stigting boodskappe van medelee begin ontvang en dit het maande lank aangehou. Briewe is gestuur, telefoonboodskappe is gelaat en 'n hele muur in Vilakazi Straat is met huldeblyke oortrek. 'n Senior navorser by die stigting, Sam Venter, sê dit wat aan die publiek vertoon word, is maar 'n druppel in die emmer. Well, it is an example of the thousands of messages we received from around the world after Madiba passed, from presidents to paupers, to ordinary people, to grown-ups, children, kings, queens, heads of state. So it's a real good example of the cross-section of the kind of people whose lives he touched. Die uitstalling sal 10 dae lank vir die publiek oop wees om saam te val met die 10 dae van rou na sy dood. Nog 'n uitstalling is in Sandton. Dit bestaan uit beeldhouwerke, skilderye en tekeninge wat sedert sy afsterwe gemaak is. Die hoof van Stephen Welch and Company se kunstdepartement in Johannesburg sê die uitstalling bied 'n anderste blik op die groot gees se lewe. Hy het soveel mense geïnspireer deur sy goeie dade en net sy wyse van lewe dat mense wel emosioneel kan raak as hulle hierdie uitstalling sien, ja. Janice Raad vir kykNET, Johannesburg. Die SA.